Honderde bejaardes het vandag hier opgedaag met kiries, looprame en selfs in rolstoele. Onder hulle was ook die 77-jarige oom Andries Kreer, wat saam met sy kleinseun gestap het. Hy het 33 jaar lang vir die destydse spoornet gewerk, eers as kondukteur en later as senior opsteller. Maar nou gaan het swaar. Hy en sy oud-kollegas het byna 'n kilometer na die Unie gebou gestap om hier 'n memorandum aan die president se kantoor te oorhandig. Oom, en hoe raak hierdie pensioenstorie oom persoonlik? Hoekom het oom kom saamstap? Dit vat aan ons, want ek meen jy kry elke jaar kry maar 2% verhoging. Ek moes nou al van my goeikies gekanselleer het, want dis elke jaar jy net minder en minder in jou sak. So ons kom net nie meer uit met ons gelde nie. Hulle sê dis vooral erg omdat Transnet se bestuur die hofsaak probeer stuit. Hulle steur hulle nie aan ons nie. Intussen gaan hulle vanaand huis toe na 'n gerieflike huis. Lekker kos, lekker warm bad, elektrisiteit en 'n mediese fonds, dit wat ons glad nie kan bekostig nie. Ons het volledig hard gewerk vir hulle. R10 per maand. Agter en na die mens kyk hulle kry sommer 'n hoop geld. In die memorandum eis hulle onder meer dat die voorsitter van die fonds nie vanuit Transnet aangestel moet word nie. Want hy het die besluitnemende mag aan die einde van die dag. Maar daar 'n onafhanklike voorsitter kom wat wel namens die pensionarisse optree. Hierdie pensionarisse sê hulle is nie tevrede met blote bonusse wat van tyd tot tyd uitbetaal word nie. Die feit is 40% van hulle verdien minder as 'n staatspensioen en hulle het oor die jare verarm. Hulle glo dit sal 'n wonderwerk vat om finansieel weer aan die gang te kom. Daniela van Heerden, Enies, Pretoria.